Goeiedag graad 12 leerders. Welkom by vandag se wiskundeles. My naam is Erika Jansen. Hierdie les word vir julle gebring deur die Noord-Kaapse Onderwysdepartement in samewerking met Pakama Research and Development. So, tussenindeur gaan ons vir julle lekker eksamenwenke gee. So, kom ons kyk eers, hoe lyk die struktuur van hierdie vraestel? Wanneer ons kyk na vraestel 1, is diferensiaalrekeninge 'n hele entjie in die vraestel in. Dit behoort hierso omtrent so 2 ure se kant te wees. Die onderwerp self tel ongeveer 35 punte van jou vraestel en dit beteken ongeveer 23%. Soos ek vroeër opgemerk het by funksies en grafieke, tel hierdie afdeling saam met funksies en grafieke 'n groot deel van jou vraestel. So dis regtig die moeite werd om daarin te belê en te sorg dat jy dit goed bemeester het. Hier kyk ons gewoonlik na vraag 7 en 8 se kant toe. Nou, wanneer ons praat oor diferensiaalrekeninge, as jy maksimumpunte vir hierdie afdeling wil bereik, dan moet jy die volgende onder die knie hê. Kom ons kyk. Eerste, jy moet die afgeleide van 'n uitdrukking met behulp van eerste beginsels kan bepaal. Onthou net, daar is 2 ander terme wat hulle ook hier kan gebruik. Hulle kan sê volgens algemene beginsels, of hulle kan self sê volgens die definisie. So maak net 'n nota daarvan. Tweedens, moet jy die afgeleide van 'n uitdrukking kan kry met behulp van die magsreël, of soos wat baie van ons praat, net deur die toepassing van die diferensiasiereëls. Dan moet jy ook die tweede afgeleide van 'n uitdrukking kan kry, wat beteken jy gaan maar net een proses verder, so jy gaan die eerste afgeleide kry, en dan vat jy hom en diferensieer hom weer 'n keer. En dan moet jy natuurlik 'n derde graadse grafiek kan teken. Wanneer ons derde graadse grafieke vir jou gee, dan moet jy weer allerlei interpretasies van hom kan doen, jy moet aflesings kan doen en vir enige vrae daaroor kan beantwoord. Kyk ons verder, dan moet jy ook nog die vergelyking van 'n raaklyn aan 'n kurwe kan kry. Dit kan 'n parabool wees of dit kan ook 'n derde graadse funksie wees. Hulle sal vir jou die punt gee en dan gaan hulle vir jou vra om die vergelyking van 'n raaklyn aan daardie grafiek by daardie punt te kry. Volgende ene, as hulle vir jou die afgeleide se grafiek gee, dan moet jy weer vrae kan antwoord oor die oorspronklike grafiek. Dan moet jy ook die maksimum of die minimumwaarde van 'n grafiek kan bepaal. En onthou, dink nou mooi, as ons die maksimum of die minimum van 'n grafiek wil bepaal, dan kyk ons waar is sy draaipunte. En draaipunte gaan ons natuurlik kry met ons eerste afgeleide wat ons gelyk aan 0 stel. Dan kan hulle ook vir jou vrae vra waar hulle die woorde tempo van verandering gebruik. Onthou, tempo van verandering is niks anders as kry die afgeleide van iets nie. En dan moet jy ook vrae kan antwoord oor verplasing, snelheid en versnelling. Met ander woorde, enigiets wat te doen het met beweging. Nou goed, kom ons spring weg. Hoe lyk jou kalkulus afdeling se vrae? Kalkulus word gewoonlik in 4 verskillende afdelings opgedeel. Die eerste ene is altyd die eerste beginselsvraag. Dit is die een waar jy hom volgens die definisie moet gaan uitwerk. En hierdie vraag, as jy hom net bietjie oefen, kan jy regtig baie maklik volpunte vir hom kry. Tweede ene is dan jou magsreëlvraag, oftewel die toepassing van die diferensiasiereëls. Die derde afdeling, wat kan versprei word oor meer as een vraag, is dan waar ons kyk na derde graadse grafieke. Hulle kan of vir jou vra met 'n teken, of hulle kan dit vir jou gee en dan vra daaroor vra. En dan die laaste vraag is natuurlik jou toepassingsvraag. Hier gaan dit gewoonlik maar oor optimering, maar ons kan ook vir jou enige vrae vra oor tempo van verandering. Goed, nou kom ons kyk. Afleiding van, of jou afgeleide om hom te kry deur middel van eerste beginsels. Hoe werk dit? Jy het hierdie formule wat op jou formuleblad staan. Maar dit is 'n redelike groot formule. So,
voor jy wegtrek en hierdie formule gaan neerskryf, stel ek voor dat jy eers jou uitdrukkings wat jy daarvoor nodig het, dat jy dit eers gaan gereed kry. So kom ons kyk weg. Jy gaan hierdie formule wel oorskryf op jou antwoordblad, maar sien jy daarbo in jou formule, jy het fx plus h nodig en jy het fx nodig. Nou fx word in die vraag vir jou gegee, so hy is nie 'n probleem nie. Maar daardie x plus h is dikwels nogals bietjie van 'n probleem, veral as hy kwadraties is of as hy breek is. So, wat ek dan gaan voorstel, is dat jy daardie uitdrukking eers gaan uitskryf op sy eie en hom eers gaan uitwerk. En dan selfs verder gaan en die hele uitdrukking, daardie hele boonste deel, eers op sy eie uitwerk, sonder dat jy die formule gebruik. So ja, ons het hier vir jou gesê, fokus daarop, dat jy jou formule reg oorskryf, en dan het ons ook hier 'n opmerking gemaak, onthou, jy moet die limiet h neig na 0 in elke reeltjie vooraan gaan skryf. So sien julle, wanneer ons die formule van die begin af neer gaan skryf, gaan dit 'n groot klomp skryfwerk wees. So daarom kom ons nou by die stukkie wat ek reeds gesê het, is dat ons eintlik eers daardie stukkie daarbo gaan gereed kry, die fx plus h minus die fx, sonder die res van die formule. En dan die volgende stap, skryf ons die formule neer en dan vervang ons dit in. So kom ons kyk dan, die tweede afdeling is dan die reëls vir diferensiasie wat ons nou gaan toepas. So met ander woorde, dit is die kortpad manier. Nou wanneer jy by die eerste afdeling kom, dan mag jy niks anders gebruik as daardie lim formule nie. Kom jy egter by die tweede afdeling, moet asseblief nie die lim formule hier gebruik nie. Dit is lank en dit gaan jou baie tyd kos. En is regtig onnodig want hulle wil dit nie hier hê nie. Hulle wil hê jy moet die reëls toepas. So, wanneer ons die reëls wil toepas, is daar 'n paar goed wat jy moet onthou. En jy kan vir jou kort lysie daar maak. Onthou, as ons diferensieer, moet jou uitdrukking in die vorm wees iets x tot 'n mag. Ek herhaal weer, iets x tot 'n mag. So, daar mag geen breuke wees nie, daar mag geen wortels wees nie, en daar mag geen hakkies wees nie. So as jy 'n uitdrukking gekry, waar daar nou hakkies of breuke of wortels in is, dan moet jy eers ontslaa raak daarvan, en om in 'n ander formaat skryf, wat geskik is vir diferensiasie. So kom ons kyk wat moet ons hier alles doen. As jy wortels, rasionale of irrasionale eksponente het, dan gaan jy worteluitdrukkings moet oorskryf in eksponentvorm. Daarna is hy mos iets x tot 'n mag, en dan kan jy jou diferensiasiereël toepas. Tweedens, ek het reeds gesê, ons kan nie diferensieer as ons 'n breuk het nie. Maar hier moet julle baie mooi oppas. Dit is net as 'n veranderlike in 'n breuk is. So as ek byvoorbeeld, en ek wil hom hier inskryf vir julle, want dit is 'n algemene vangplek. As ek byvoorbeeld 2x tot die mag 4 het, en jy moet hom nou gaan regmaak vir diferensiasie, moenie die 2 saam met die 4 boontoe vat nie. Los die 1 en los die 2. Vat net die veranderlike boontoe en maak hom x tot die mag min 4. Want dit is slegs die veranderlike wat ons gaan diferensieer. Die 1 op 2 is 'n konstante. Baie van julle vat die 2 saam met die x tot die mag 4 boontoe, en dit is nie reg nie. Jy kan dit wel doen, maar ja, ons wil mos nou nie negatiewe eksponente daar hê nie. So, die breuke gaan dan natuurlik nou, die veranderlike gaan boontoe en jy verander die teken van die eksponent. Wat as ons hakkies het? As jy hakkies het, dan moet jy die hakkies eers alles gaan uitmaak en vereenvoudig. En daarna gaan jy terug na jou gewone diferensiasiereël wat jy gaan toepas. Dan baie belangrik, ons gaan later in die les gaan ons daaraan raak. Jy moet baie seker maak van met betrekking tot watter veranderlike diferensieer jy. Wanneer ons begin met diferensiasie, leer ons gewoonlik net vir jou die reëls. Maar
Een van die formate sê dx of dx. Daar onderste x ignoreer ons gewoonlik in die begin bietjie. Ons lê nie baie klem daarop nie. Maar later sal jy sien, dit is belangrik met betrekking tot watter veranderlike ons diferensieer. Want dit gaan bepaal watter een jy die reël gaan toepas en watter ene gaan jy sien as 'n konstante. Goed. As ek nou kyk na 'n derde graadse uitdrukking. As hulle kom en hulle sê vir my, skets hierdie uitdrukking. Dan gaan jy eers vir my kyk na die teken van jou A-waarde. So dis daardie A daar heel voor. As hy positief is, dan gaan jou grafiek stygend begin. So as ek nou die vorm hier kan teken, dan gaan ek vir jou dit so teken. Hy gaan gewoonlik van daardie vorm wees. Ek leer vir my kinders so, jou helling hier is aanvanklik positief. So as jou A positief is, moet jy begin met 'n positiewe helling. As jou A negatief is, kom ons doen hom sommer daar, dan moet jou grafiek dalend begin en dan sal hy ongeveer daardie vorm wees. Daar is 'n uitsondering waar ons net een draaipunt gaan hê, maar ons sal later meer daaroor praat. So vir nou, onthou die A-waarde sê vir jou met watter helling jou grafiek moet begin. Dan moet jy belangrik onthou dat jy al die punte van belang moet aandui op jou skets. Jy kan nie net kolletjies maak nie. As dit nie op as is nie, dan moet jy die volle koördinate by daardie punte skryf. So kom ons kyk wat is al die punte van belang. Dis eerstens al jou x-afsnitte. Hoe kry ons nou weer x-afsnit? Stel jou y gelyk aan 0 en dan gaan jy natuurlik jou derde graadse uitdrukking moet gaan faktoriseer. Nou hierdie faktorisering kan jy op enige manier doen wat vir jou gemaklik is. Dit maak nie regtig saak nie, hulle gee nie vir ons hierso regtig aanduiding of enigstens punte vir die metode wat jy gebruik nie. Jy kan net hom op jou manier, of jy dit met langdeling of met sintetiese deling of hoe jy dit ook al wil doen, jy kan dit op jou eie doen. So dis ons x-afsnitte. Goed, hoeveel x-afsnitte kan 'n derde graadse vergelyking min of meer hê? Daardie graad van my uitdrukking sê dit vir my. Hy kan 3 verskillende sê. Dit is wel moontlik dat hy minder het. So hy kan byvoorbeeld net 2 hê. Dit gaan gebeur wanneer ek 'n derde graadse uitdrukking het wat 'n draaipunt op die as het. So kom ons teken byvoorbeeld net een gou-gou hierso dat ek net vir julle wys. Dis as ek byvoorbeeld so iets sien. Dan gaan ons 1 x-afsnit daar hê en ons gaan 2 gelyke x-afsnitte hê. So ons het eintlik nog steeds 3 x-afsnitte, maar 2 van hulle is nou net gelyk aan mekaar. Dan is dit natuurlik ook moontlik dat ek hierdie situasie kan hê. Met ander woorde dat ek net 1 x-afsnit het. Nou, as jy 'n bietjie meer gevorderde wiskunde doen, dan sal hulle vir jou vertel dat jy eintlik nog steeds 3 x-afsnitte, maar die ander 2 is nie in jou verwysingsraamwerk nie, want dit is wat ons noem komplekse wortels en dit is buite die bestek van ons syllabus. So, onthou, x-afsnitte, maksimum 3 van hulle. Dan jou y-afsnit, dis waar ons x-waarde 0 maak. Dit is altyd baie maklik, want as jy na die standaardvorm gaan kyk, as jy x 0 maak, val daar ene weg, en die tweede een val weg, en die derde een gaan wegval. So, jy kan of x 0 maak, of jy kan sommer net direk na die waarde van d gaan kyk. Dis jou y-afsnit. Dan kom ons by die draaipunte. Die draaipunte is maklik, ons vat ons eerste afgeleide en ons stel hom gelyk aan 0, want onthou, jou eerste afgeleide gee vir jou die helling van die raaklyn. En sodra ons by 'n draaipunt is, of dit nou 'n maksimum of 'n minimum draaipunt is, as ek daar na die raaklyn kyk, dan is my helling van my raaklyn 0, want is 'n presiese horisontale lyn. Nou, wanneer jy 'n draaipunt se x-waardes opgelos het, moenie vergeet dat jy moet ook die y-waardes gaan kry nie.
Hoekom het ons dit nie by X en Y afsnitte gekry nie? Want daardie twee was op die asse, so jy het reeds geweet wat is die ander waarde. Maar by draaipunte kan dit enige plek op jou assestelsel hê. So, as jy die X-waardes gekry het, dan soek jy daarna die Y-waardes en dit gaan ons kry deur terug te vervang in die oorspronklike grafiek. Baie van julle raak die mekaar oor waar moet ek terugvervang. Onthou, Y is mos 'n ander naam vir fx. So, as jy die Y-waarde soek, sê hierdie vir jou, jy moet gaan terugvervang in die oorspronklike grafiek. Dan wat betref die buigpunt, dit is nou waar die tweede afgeleide gelyk is aan 0, dit hoef jy slegs aan te dui op jou skets, as die vraag pertinent daarvoor vra. So as dit nie gevra word nie, dan hoef jy dit nie aan te dui nie. Neem net kennis van die ander naam. Ons kan dit ook die punt van infleksie of infleksiepunt ook noem. So maak maar seker dat jy albei die terme ken, want hulle wissel dit nogals af in vraestelling. Goed, dan, as hulle vir my 'n derde graadse grafiek gee, en hulle vra nou vir my, ek moet allerhande interpretasievrae daarvan antwoord. Belangrik wat jy moet onthou is, wat is die betekenis van elkeen van my afgeleides? Die eerste afgeleide van 'n funksie gee vir my die gradiënt van die raaklyn by 'n spesifieke punt aan daardie funksie. As die eerste afgeleide gelyk is aan 0, beteken dit dis 'n horisontale lyn, wat beteken ek is by 'n draaipunt. As jou eerste afgeleide positief is, dan beteken dit die grafiek is stygend. En as die eerste afgeleide negatief is, beteken dit die gradiënt is negatief en my grafiek is dan dalend. Dan kom ons by die tweede afgeleide. Die tweede afgeleide van 'n funksie help om my te vertel bietjie meer oor die konkaviteit van 'n grafiek. Nou, wat beteken konkaviteit? Ek noem dit sommer, dit sê vir my of hy 'n bakkie en of hy 'n bergie is. So, kom ons kyk gou wat moet die ou tweede afgeleide wees. 'n Funksie is konkaaf op as die tweede afgeleide van daardie funksie positief is. So, tweede afgeleide groter as 0 gaan vir my 'n konkaaf na bo grafiek gee of konkaaf op. Ek onthou dit sommer so. As die tweede afgeleide groter as 0 is, sê ek hy is positief. En as ek positief is, dan is ek baie gelukkig en ek gee 'n lekker vet glimlag. Of soos wat julle op die internet ook altyd sien, ons praat van die smiley face. So hy is gelukkig, so hy het 'n positiewe bakkie. Tweede ene is konkaaf af, dan sê ek hy is negatief. So jou tweede afgeleide is kleiner as 0, oftewel negatief. As ek negatief is, dan trek ek 'n lekker lang gesig. So my mondjie is afwaarts getrek. En dit is dan konkaaf na onder of konkaaf af. Dan, wat is 'n infleksie of 'n buigpunt? Dit is waar my tweede afgeleide 0 is. Onthou net, dit is moontlik dat 'n tweede afgeleide gelyk is aan 0, of 'n tweede afgeleide en 'n eerste afgeleide by dieselfde punt uitwerk. En ek wil net 'n opmerking daaroor hierso maak, want dit is nie op hierdie skyfies aangetoon nie. Onthou, as jou draaipunt en jou buigpunt by dieselfde punt uitwerk, dan kry ons die grafieke wat van hierdie vorm is. Hy kom byvoorbeeld op, en dan maak hy net so kurwe, en dan gaan hy weer op. So, in hierdie geval, sal hy vir my 'n draaipunt gee, met daai spesifieke koördinate, kom ons maak dit A, B, en hy gaan vir my buigpunt ook gee, by daai punt. Maar, iets wat baie belangrik is dat julle die verskil moet weet. Wanneer is 'n spesifieke punt? Wanneer is dit 'n draaipunt? Die definisie van 'n draaipunt is dat 'n grafiek se helling moet verander van positief na negatief of omgekeerd. So dink nog gou 'n bietjie mooi.
As ek net sommer hierdie boonste enetjie, hierdie enetjie wat ek hier gebruik het. As ek na hom kyk, hy's mos nou konkaaf na onder, né? So, as ek voor die tyd kyk, is my helling positief, en as ek na die tyd kyk, is my helling negatief. So, ek weet daai kolletjie is 'n draaipunt. Hoekom? Want die helling het verander van positief na negatief. En dit is die definisie van 'n draaipunt. Hulle het 'n klompie jare terug het hulle in die matriekvraestaf vir die kinders gevra, hoekom was 'n spesifieke punt 'n draaipunt? En toe het verskriklik baie kinders het gesê, want die eerste afgeleide is gelyk aan 0. Pas op, dit is nie die korrekte antwoord vir daardie vraag nie. Hoekom? Om te sê die eerste afgeleide is gelyk aan 0, is die metode hoe jy 'n draaipunt uitwerk. Dit is nie die definisie van 'n draaipunt nie. Hoekom kan ek daai stelling maak? Want as jy weer na die grafiek hier heel onder kyk, by daardie punt wat ek nou aangedui het met 'n AB, sal die eerste afgeleide wel gelyk wees aan 0. Maar voor daai punt is die helling positief en na daardie punt is die helling positief. So daardie punt is nie 'n draaipunt nie, want die grafiek het nie verander van stygend na dalend of van dalend na stygend nie. So dis net ietsie belangriks om te onthou. Definisie van 'n draaipunt, dis waar die grafiek verander van stygend na dalend of omgekeerd. En dan buigpunt is waar die grafiek verander van konkaviteit. So as ek byvoorbeeld 'n grafiek het wat so loop en kom ons sê hy gaan daar af en hy gaan weer op, dan sal my buigpunt ongeveer daar lê, want die eerste gedeelte van my grafiek is konkaaf na onder en die tweede gedeelte van die grafiek is konkaaf na bo. So die buigpunt is die punt wat die konkaviteit of aandui waar die konkaviteit verander het. 'n Opmerking is dat die buigpunt lê ook halfpad tussen jou twee draaipunte. Maar ek beveel tog aan, as hulle vir jou vra waar is die buigpunt, gebruik eerder die tweede afgeleide gelyk aan 0, as om te sê, dis die middelpunt tussen daardie twee punte van jou draaipunt. Goed, nou verdere interpretasievrae wat hulle vir ons kan vra by ons derde graadse grafieke. Hulle kan vir my ook vra, vir watter waardes van x sal fx konkaaf op wees. Onthou, op is waar ek positief is, so dit moet, jou tweede afgeleide moet groter as 0 wees, en konkaaf af is waar ek negatief is, so dit is waar my tweede afgeleide kleiner as 0 is. Kyk, wat kan hulle nog vra? Dan kan hulle ook vir my vra, waar is die grafiek stygend of waar is hy dalend? Ek dink gou 'n bietjie mooi. Stygend het te doen met die helling. So as hy stygend is, moet sy helling mos positief wees. Nou, in kalkulustaal beteken dit my eerste afgeleide moes dus positief wees, oftewel groter as 0. As hy dalend is, dan nou van links na regs, dan beteken dit my helling is negatief, en onthou my eerste afgeleide gee vir my die helling, so daarom moet die eerste afgeleide kleiner as 0 wees. Goed, dan kan hulle ook hierdie tipe vrae vir ons vra, waar hulle vir my vra, waar is x maal fx groter as 0, of f se eerste afgeleide maal die funksie self kleiner as 0. Opmerking wat ek hier gaan maak, is onthou, redeneer met jou tekens. As hulle vir jou sê daar, groter as 0, beteken dit hy moet positief wees. So dit beteken jy moet 2 goed maal wat vir my positiewe antwoord gaan gee. En die opsies daar is, of al twee moet positief wees, of al twee moet negatief wees. So dan gaan jy na jou grafiek toe en jy gaan kyk, waar is my x positief en my funksie dan positief, en jy skryf daardie interval, skryf jy vir my neer, of jy gaan kyk waar is albei van daardie waardes negatief, en dan skryf jy daardie interval ook vir ons neer. Selfde met die tweede ene, hier moet jy nou weer net onthou, f se eerste afgeleide gee vir my die helling. En die funksie self
Dit verwys na my y-waardes. Nou, in die tweede geval, omdat ons kleiner as 0 daar wil hê, wil ek 'n negatiewe antwoord hê. So, eerste ene moet positief wees en die tweede ene negatief, of alternatiefelik die eerste ene negatief en die tweede een positief. Wat beteken, ek moet op my grafiek gaan kyk, waar is f se helling positief en terselfdertyd die funksie negatief, met ander woorde onder die x-as, of ek moet gaan kyk waar is die funksie se helling negatief en die funksie self positief. So, belangrik hier, onthou redeneer met jou tekens. Goed, dan kan hulle ook vir my vra, wanneer of op vir watter x'e het die funksie 1, 2 of 3 verskillende reële wortels. So, dan kom dit by daardie vrae waar hulle gewoonlik 'n k inbring en hulle beweeg die grafiek op of af, tot jy dan nou reële of nie reële wortels het nie. Onthou net, wortels is 'n ander naam vir x-afsnitte, oplossings of nulpunte. So in plaas van wortels kan hulle dan ook hierso praat van x-afsnitte, nulpunte of oplossings. En dan die vierde afdeling van jou kalkulus, dis die optimeringsene. Die eerste situasie wat hulle daar kan gebruik, is dat hulle kan vir jou 'n situasie beskryf waar dit gaan oor beweging. Nou, in hierdie geval sal hulle altyd vir jou die verplasing se vergelyking gee of se uitdrukking gee. Dan belangrik om te onthou, nou daardie verplasing vergelyking gaan hulle gewoonlik gee as ST. Eerste afgeleide is dan die snelheid. So, ek gaan nou hier skryf, dit sal dan die eerste afgeleide wees. En daarom kan ek sê dat die snelheid is die afgeleide van die verplasing. En dan die tweede afgeleide gaan dan vir my versnelling gee. So, versnelling is die tweede afgeleide, snelheid is die eerste afgeleide en verplasing is dan jou afstand wat jy afgelê het. So, ek beveel gewoonlik hier aan dat hulle gee mos nou vir jou ST. Dan beveel ek reg aan die begin van die vraag, raai ek die kinders aan, om te gaan skryf, wat is die eerste afgeleide, en dan somme langsaan te skryf, dit is die snelheid. En dan tweede afgeleide ook neer te skryf, en somme langsaan vir my te skryf, is die versnelling. As jy dalk in jou vraestel die woorde afstand kry, in plaas van verplasing, en die woord spoed kry, in plaas van snelheid. Wanneer jy fisiese wetenskappe het, gaan jy leer dat daar 'n verskil tussen die twee is. Die een is 'n skalaar en die ander een is 'n vektor. Maar vir wiskunde se doeleindes onderskei ons nie hier tussen skalare en vektore nie, en dus kan jy daardie twee woorde vir wiskunde se doeleindes hier nou duidelik gebruik as sinonieme. Nou goed, die tweede opsie is dat hulle kan praat oor tempo van verandering. So 'n tipiese vraag wat hulle hier kan vra, is hulle kan praat oor jy het byvoorbeeld 'n watertank en hulle kan praat oor die tempo waarteen die water uitvloei uit die tank uit. Maar gewoonlik gaan hulle hier vir ons byvoorbeeld 'n formule gee wat die hoogte van die water aandui. So hoor julle, hoogte is jou basiese formule. Die tempo waarteen hy uitvloei uit die tank uit, gaan dan jou eerste afgeleide wees. So jy kan, wanneer jy in die vervolg dink aan eerste afgeleide, onthou dis nie net die helling van die raaklyn nie, dis ook die tempo van verandering. So ek gaan sommer dadelik daarso ook F se afgeleide skryf. Nou belangrik hierso is dat jy 'n bietjie jou metingkennis gaan opknap. In jou matriekvraestel is daar nie 'n aparte afdeling waar ons meting toets nie. Nou, party van julle onthou dalk ook nie so mooi wat is meting nie. Dit is waar ons kyk na buiteoppervlakte en volume. Hulle is baie lief om dit hierin te bring en dan een of ander iets vir jou te beskryf en jy moet dan self die formule gewoonlik gaan toepas. In die Gauteng vraestel van hierdie jaar het ons juis hierdie situasie gehad waar hulle gepraat het oor die volume van 'n kubus. So kom ons kyk, wat moet jy wel ken? Al die basiese regte prisma formules,
Ander woorde, jou kubus, jou reghoekige prisma, jou driehoekige prisma en jou silinder. Daardie formules moet jy self ken. Hulle gaan dit nie vir jou gee nie, jy moet dit ken. En dan moet jy ook seker maak dat jy nie net die volume nie, maar ook die buiteoppervlakte se formules ken. Dan wat betref die ander, die keel, die sfeer en die piramide. Daar doen hulle gewoonlik die volgende. Hulle gee gewoonlik vir jou so 'n blokkie en dan sê hulle daar vir jou, hier's 'n paar volume formules. So hulle skryf net, volume is gelyk aan en hierdie formule, volume is gelyk aan en nog 'n formule, en hulle gee vir jou so 2 of 3 van hulle. Maar hulle gaan nie vir jou bysê watter een is watter ene nie. So dan moet jy die regte ene daarvan kan herken uit daai lys uit. Maar ek dink tog ek wil aanbeveel, gaan leer daardie formules sodat jy dit regtig sommer uit jou kop uit kan ken. Nou, kom ons maak gou net ons lysie. Ons kyk gou of ons nou alles gedek het wat ons onder diferensiaalrekeninge moet kan doen. Ons moet probleme met limiete kan oplos. Nou, dit koppel aan ons eerste afdeling waar ons gevra het dat jy die eerste beginsels moet gebruik om die afgeleide van 'n grafiek te kry. So dit is punt 1 en 2. Dan moet jy die diferensiasiereëls kan toepas of as jy dit ken as die magreël, dit kan jy ook daar gebruik. Dan moet jy probleme kan oplos met betrekking tot die helling en die helling by 'n punt. Dit kom direk na die toepassing van die reëls. Kan jy baie keer 'n vraag kry wat iets in die lyn gaan wees van byvoorbeeld kry die vergelyking van 'n raaklyn of kry die vergelyking van 'n lyn wat loodreg is op die raaklyn. So iets in daai lyn, dit kom gewoonlik direk na die toepassing van die reëls. Dan kan ons ook vra dat jy die faktorstelling moet gebruik om jou derde graadse polinoom te gaan faktoriseer. Hoekom het ons dit nodig? Want ons wil die x-afsnitte kan gaan kry. En dan gaan jy jou derde graadse grafiek moet jy ook kan gaan skets. Hier is dit belangrik, gaan kyk, ons praat sommer van die 5-punt plan. Eerstens, gaan bepaal vir jouself, wat verwag jy gaan die vorm van daai grafiek wees. Dan die ou nuus, dis jou x-afsnit en jou y-afsnit, en dan jou draaipunte en jou buigpunte. So gaan werk al 5 daai goed uit, en jy behoort baie maklik jou derde graadse grafiek te kan skets. Dan 'n bietjie meer waar hulle die grafieke vir ons gee, en waar hulle vir ons dan nou interpretasievrae gaan vra. Die eerste en die belangrikste een is natuurlik, kry van die vergelyking van jou derde graadse funksie. So daar moet jy mooi gaan oefen, gaan werk 'n klomp vraestelle van hulle uit. Hulle gee gewoonlik vir jou of die draaipunte, of hulle gee vir jou die x-afsnitte. Maak seker dat jy met elke situasie presies weet hoe om daardie vergelyking te kry. Dan kan hulle ook vir jou praktiese probleme gee, hoe jy op die grafiek dan nou byvoorbeeld sekere goed moet uitwerk. So hulle kan byvoorbeeld vir jou vra, werk die draaipunte uit. Dit is nou natuurlik as hulle die vergelyking vir jou gee. En dan kan hulle allerlei aflesings weer eens op hierdie grafiek vra. Dit is soos daardie wat ek nou verduidelik het, waar ons nou byvoorbeeld x maal met sy afgeleide, en dan moet ons kyk waar is hy byvoorbeeld groter of kleiner gelyk aan 0. Dan moet ons ook natuurlik ons optimeringsvraag of ons toepassingsvraag, dit moet ons kan doen met byvoorbeeld meestal ons metingskennis, maar maak asseblief seker, dis nie net metingskennis hier nie, né? Onthou van die bewegingsene en dan enige ander praktiese toepassing. Jy kan bietjie in ou vraestelle ook gaan kyk, daar is ook situasies waar hulle byvoorbeeld bietjie meer finansiële toepassings gemaak het. Of hulle het byvoorbeeld ook gepraat oor, ek weet 1 jaar was daar 'n vraestel wat gegaan het oor die bespreking van hotelkamers. Gaan kyk bietjie na sulke tipe van vrae ook. Dan praktiese toepassings van ons diferensiasiekennis op grafieke en dan ook vrae oor tempo van verandering en dan ook met betrekking tot beweging. Nou, ons het nou baie gepraat oor wat kan ons te wagte wees, maar kom ons gaan kyk hoe lyk dit regtig in 'n eksamenvraestel.